ga met die video vir julle wys hoe om 'n paar bulk changes te doen waar mens wel 'n bulk change kan gebruik. So in jou animalist gaan jy nou, as dit nou dalk diere is wat op 'n spesifieke worksheet is of 'n filter is, kan jy dit kies. Jy gaan shift inhou as hulle onder mekaar is en hulle almal select, of as hulle rond en bond is, hou jy control in. Onder is ratte wat sê change. Klik op change. Hier is dan nou alles wat jy kan gaan verander op 'n bulk change op hierdie skerm. So kom ons sê jy het vergeet om 'n kleur in te sit, dan tik jy op kleur en dan op die drop down. Kom ons maak hulle almal swart. Hier is nou 'n klomp verskillende goed wat jy kan gaan verander. Kom ons sê jy het hulle almal verkoop. Dan gaan jy klik op feit. Ek gaan vir jou vra wat se feit kode. Ek gaan sê sold for breeding. Ek gaan 'n feit datum insit. Ek gaan gebruik sommer vandag se datum en dan gaan ek sê proses. Hy gaan vra as jy seker jy wil hierdie inligting verander op hierdie diere. Jy gaan sê ja. Omdat ek gesê het ek het 'n feit in, die diere is gekanselleer, hulle is verkoop, gaan hy vir my vra wil jy hulle onaktief ook maak? Ek gaan sê ja, want ek het tegnies nie meer daai diere nie en dan sê jy net okay. Die ander opsie is as jy gaan na view edit. Kom ons sê jy het verkeerde observasiekode by jou gewigte gebruik, so dan gaan ek sê weight, seker dieselfde doen vir traits, movements, al hierdie tabs hierbo. So kom ons sê ek gaan hierdie diere vat, daai was nooit 'n speengewig nie. Ek gaan shift inhou, gaan so 'n paar diere kies. Aan jou regterkant, klik op die ratte. Hier wil ek nou verander observasiekode, so ek merk hom. En dan op die drop down gaan ek dan sê dit was eintlik net 'n gewone gewig of die performance group. As jy dit wat jy wil verander, gaan jy eers die blokkie moet tik om die drop down te kry. Jy kan die datum ook verander as jy vergeet het om jou datum aan te pas wanneer jy die inligting gelaai het. En dan na jy nou jou verandering gemaak het, sê jy okay. En hy gaan vir jou vra as jy seker jy wil dit doen. Jy sê ja. Selfde met pretests, dalk was die datum verkeerd. Movements, traits is ook dieselfde. Kom ons vat sommer hierdie ene en ek gaan sê hierdie trait kode wat nou sê CC. Kom ons verander hulle. Ek klik op change. Die trait kode is verkeerd. Dit moenie CC wees nie. Kom ons sê dit moet eintlik CE wees. Dan gaan ek sê okay. Ek gaan vir my sê jy seker jy wil dit verander? Ek gaan vir hom sê ja. Maak die skerm toe, gaan dit in jou animalist en refresh net sodat jy veranderinge sien. Onthou baie belangrik voor jy enige sulke veranderinge maak aan jou program, doen eers 'n backup. Seker jy het 'n backup wat werk. Vir ingeval jy kan veranderinge maak en jy 'n fout maak, mens kan dit altyd terugverander. Dit kan net 'n baie groot werk raak afhangende van hoeveel inligting jy verander.